'n Koppie sielskoffie net vir jou. Dit wat jy oor jouself glo, is wat jy na die wêreld weerspieël. Daar is nie verniet die gesegde wat sê, wat die hart van vol is, loop die mond van oor. As jy glo dat jy nie die moeite werd is om gehoor te word nie, sal jy nooit 'n opinie oor enige iets hê nie. Indien jy glo dat jy nie die moed het om 'n konfrontasie met iemand te kan hanteer nie, sal jy altyd enige konfrontasie vermy en alles gee om ander mense eerder tevrede te stel. Het jy geweet dat jou lewe altyd sal beweeg in die rigting van jou sterkste oortuigings? Die woord sê, wat jy glo, sal gebeur. Indien jy God vertrou vir min, sal jy min ontvang. En indien jy hom vertrou vir baie, sal jy baie ontvang. Die maat waarin jy glo is belangrik, want dit bepaal wat jy sal ontvang. Wanneer jy glo dat God binne jou visie en drome is, en jy hom vertrou daarmee om jou stap vir stap te wys wat om te doen, sal jy die beste uitweg daarin ontvang. Maar dan is dit ook belangrik dat jy met jou hele hart sal glo dat God altyd vir jou is. Want dan sal jou aksies en optrede God reflekteer en dit sal alle beperkings oorskry en jou laat bereik dit wat God vir jou beplan. Sjoe, hierdie is nou 'n mond vol. Kom ek sê dit weer. Dit is belangrik dat jy glo, want die mate waarin jy glo, sal jou laat bereik dit wat jy van God vra, soos hy dit vir jou wil hê. Wanneer jy glo dat God binne jou visie en drome is, en jy hom ten volle vertrou daarmee, om jou stap vir stap te wys wat om te doen, sal jy die beste uitweg daarin ontvang. Maar dan is dit ook belangrik dat jy met jou hele hart sal glo dat God altyd vir jou is. Want dan sal jou aksies en optrede God reflekteer en dit sal alle beperkings oorskry en jou laat bereik dit wat God vir jou beplan. Dit is 'n riglyn uit Vader se woord. Dit sluit aan by sy belofte dat hy net voorspoed vir ons beplan en dat ons in staat is tot alles, want hy gee vir ons die krag. Ek en jy kan soveel meer bereik as wat ons onsself eers kan indink. Maar dit alles begin by God. Sy kennis wat sal lei tot geloof wat hy in my en jou plaas. Die mate van geloof kan ons slegs op ons knieë en in 'n verhouding met hom bewillig. Wanneer ons God kies as ons saligmaker en verlosser, sal ons altyd wen. Maar die mate waarin ons wen, sal bepaal word deur die mate van ons geloof. So, ek wil jou bly aanmoedig om tyd in sy teenwoordigheid en in sy woord te spandeer, sodat jou mate van geloof kan groei en jy nog meer sal bereik as wat jy ooit voor kon vra, want dit sal altyd tot voordeel van God se koninkryk wees. Vandag wil ek jou los met 'n gedagte waaraan ek myself gereeld moet herinner. God kies nie die bekwame een vir sy koninkryk nie. Hy bekwaam die een wat hy kies. Laat toe dat God jou bekwaam vir dit wat hy vir jou beplan, want dit sal jou in vervoering laat staan wat Vader deur jou wil doen. Tot volgende keer.